Music is the voice of the soul, het iemand gesê. Ek weet nie van jou nie, maar musiek praat met my op 'n ander vlak as bloot net woorde. Met my volgende aanlyn optrede 6 Desember, nooi ek jou saam met my op 'n geestelike musiekreis. Pitkos vir jou siel, noem ek dit. My hoop met hierdie musiekprogram is dat dit ook jou siel positief sal vul. So maak 'n groot nota van hierdie datum. 'n Save the date nota. 6 Desember 2020. Mooi loop.